Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy al een van daardie dae gehad in jou lewe waar jy gewonder het of jy dit selfs gaan maak tot die einde van die dag? Jy weet waarvan ek praat. Daar wat 'n mens voel, jy gaan enige oomblik ingee. Dit is in dae soos hierdie waar dit belangrik is dat jy nie gefokus sal wees op waar jy nog oral tekortskiet nie. Stop om soveel te fokus op waar jy dink jy moet wees. Want is oukei as jy nog nie daar is nie. Fokus eerder op die klein oorwinnings wat deel uitmaak van elke dag. Jy het dalk vanoggend opgestaan en jou finansiële deurbraak waarvoor jy so lank al bid, is nog nie hier nie. Maar weet jy wat? Jy het nog kos om te eet. Of jy is dalk nie vandag so gesond soos wat jy graag wil wees nie. Maar jy kon vandag dinge doen wat jy nie gister in staat was om te kon doen nie. Die Bybel sê in 1 Tessalonisense 5 vers 18: Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. In moeilike tye is klein oorwinnings eintlik groot oorwinnings. Want dit wys dat jy nog steeds bereid is om aan te gaan, al is dit nie maklik nie. Dat jy nog steeds besig is om vorentoe te beweeg, al voel dit asof jy die wêreld op jou skouers dra. Weet vandag dat jy nie altyd in hierdie seisoen sal wees nie. Maar aangesien jy nou is, moenie te hard op jouself wees nie. Prys God vir elke klein verandering wat jy in jou lewe sien. Prys hom vir daardie klein oop deur en die nuwe geleentheid wat oor jou pad gekom het. As jy hom prys vir sy seëninge terwyl dit klein is, sal jy sien hoe dit groter word. Sien die klein oorwinnings in elke dag raak, want hulle maak saak. Here, ek dank U vandag vir die seëninge in my lewe. Van die kleinste oomblikke van genade tot die grootste oorwinnings. Help my dat hierdie dag en elke dag gevul sal wees met dankbaarheid en lof teenoor U. In Jesus naam bid ek dit. Amen.